In en om Tuinroete word met trots geborg deur Dynamis Properties. Ons kuier vandag hier by De Leder Hendler. As ek dit reg gesê het, is die mooiste leerprodukte wat gemaak word hier in George. Althea het hier kom kuier, so kom ons kyk waaroor het hulle gesels. Break, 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 break it down. Break it down. En Tuinroete het sy eie leerfabriek. Ons kuier vandag hierso by Lederhandler en kom ons gaan kyk wat se produkte vervaardig hulle hier. Ennie, ons is Hi. uiteindelik toe hier by julle uitgekom. nou al So hoe lank? lekker om jou weer te sien, man. Ja, man. Baie dankie Baie vir jou welkom hier by tyd, ons. Ennie. Ja. Ons waardeer dit. Ons weet julle manne is besig. Nee, ons maak maar of ons so besig is. Ennie, ek wil gou vir jou 'n vraagie vra. Toe ek nou hier voor staan, toe onthou ek, jy het op 'n stadium vir my gesê hier is een van die oudste besighede in George. Geef vir ons so 'n vinnige hoe lank en wanneer het jy oorgeneem hier? Jong, die besigheid self is al 44 jaar aan die Sjoe. gang. En dit is begin deur twee Duitsers in Pretoria en hulle het in 84 George toe gekom en ek en my vroutjie het ook 84 hiernatoe gekom. Sy is 'n arbeidsterapeut en die ander ou se vrou is 'n arbeidsterapeut en daar die bande begin bou. En ja, hulle het geleidelik uitgetree een in 2000 en in 2006, so van 2006 af. Is ons Het jy alleen oorgeneem eienaar hierso, hier, maar ja. jy moet my nou help met die naam. Want ons almal hier in George sê Lederhandler, maar jy sê dis 'n Duitser. So hoe Ja, spreek dis mens dit eintlik uit? Der Lederhendler. De Der Met die Leder- omlau op die A, ja. Natuurlik, want hulle So, spel hom ja, so. ja. Nou maar Maar wonderlik. jong, Jy en het die ou daar met die chicks het hulle enige ding wat net klink of hy so iets klink het hulle aanvaar. So hulle het nie op spelling Hulle het nie op gegaan nie. spelling gegaan nie. Ja, Nou maar so. goed. Ons 'n bietjie van jou produkte hierso kyk. Kom ek begin sommer net deur te sê hierdie is ons groothandelwinkel wat dieselfde pryse is ons mallwinkels, maar dis ons distribusiewinkel. So ons hou baie meer voorraad hier aan wat ons kan versprei tussen ons winkels. En dan so van nou so nou en dan help ons ook 'n kliënt uit om gou iets te trek en so aan. Maar dit is die basiese winkel wat eintlik al die produkte wys wat ons vervaardig hierso. En waar kry julle hier is daar maar 'n groot verskeidenheid van leer ook. Het ons 'n probleem in Suid-Afrika met leer of is julle taamlik Nie goed? tans nie. Daar was Is 'n dit? paar jaar gelede wat die ouens verskriklik gesukkel het en leer was geweldig duur geweest, maar toe die motorindustrie het daai tyd vreeslik baie leer opgeneem. Dit het wel verander. So nee, ons kry genoeg leer, ons kwaliteit is goed. Ons koop ook by 'n baie baie bekende leerlooiery en dit veroorsaak dat jy konstante lewerings kry. En Jou is ons- kleur bly dieselfde, die leer se gevoel, sy diktes en goed. En is dit local diere? Ja, Okay, so ja. dis ons eie beeste se eie leer. Maar Dis ons ook hulle baie gebruik belangrik, net vir né? ons produkte gebruik hulle net die voerkraalbeeste. Hulle Nou ja. gebruik glad nie die beeste wat in die veld geloop het nie, want dan veroorsaak hy krappe Oh. en hy kry tick bites, jy weet, bosluis Daar's hy, buite. bosluis Hy maak buite. gaatjies. En hoe weet mense se Ja. koper of 'n ou jou besig is om jou in te loop? Nee, wat Jy gaan kan dit nie hom maar kan sien. Kan jy? Is daar wraggies 'n Nee, verskil? jy sien hom. Nee, hy maak Okay. maar merkies. Bly om dit te So hoor. die ouens, nee, ons koop maar die topgare. Ah, gerade. ag jy moet, né? Jy wil tog net dat die Dit ouens bring moet die terugkom. minste terugstendings en daar's die minste klagtes. en Daar is hy. Al die kliënte is gelukkig. So. Kom ons kyk so 'n bietjie nog wat is alles hierso. Ag, ons- Handsakke lyk my is julle groot produk, né? Handsak is ons hoof produk. Ons maak 'n groot verskeidenheid handsakke. Die feit dat ek self die kliënte besoek, ons het nie agente waardeur ons verkoop nie. Is jy jou eie Ja, agent, dit jy gaan veroorsaak dat persoonlik ek deur. hoor wat die kliënt se behoefte is en ons ontwerp daarvolgens. So, jy weet, jy het 'n baie groot persentasie, hoe sê die Engelsman, 'n goeie hit, jy weet 80% plus van 'n produk wat jy ontwikkel omdat daar reeds 'n vraag is. En natuurlik is Namibië en KZN Ja. en almal het hulle eie nood en wat die vrouens van hou, dit né? wissel van area tot area. Dan 'n ding wat ook 'n rol speel is die feit dat ons jy weet jy hoor wat ook die binnekant is van 'n handsak wat die persoon wil Wat weet. mens Jy nie weet, daaraan dink nie, né? Ek sê mos die dag as ek nou 'n handsak kan ontwerp wat alle vrouens gaan gelukkig maak, dan kan ek aftree. Maar tot And that day tot has daai not tyd arrived. gaan dit maar wel. Jy sal sien hier is 'n klompie kleure hierso, maar ons is nie 'n modegerigte maatskappy nie. Ons is meer funksioneel en daar's 'n hart in ons produk, jy weet, en as mense aan ons produk vat, dan vat jy aan leer. Jy vat nie aan verf nie. Jy weet, die oomblik as jy 'n klomp verf het wat die ding, dan kan Toemaak. dit net sowel 'n sintetiese produk wees. En jy gaan nie die So, verskil kan sien jy nie. weet, as jy aan hom vat, dan voel jy jy vat aan leer. Ja, sy leer het maar sy eie ding. Maar jy sal nie omgee as ons 'n draai in jou fabriek maak nie. Laat Nee, ons julle is bietjie sien. welkom hierso is ook, dis mos nou wintertyd. Ooh, en dis jou beste Dit is verkoper maar- hoor ek gedurende COVID. Ja, hierdie goed het ons deur COVID aan die gang gehou. Ag, dis fantasties. Maar man. dit is maar 'n hoë gehalte produk wat ons maak hierso. So hy word dubbel gedoen met skaapvel aan die binnekant en dan ook met kuduleer aan die buitekant. Ag, So om die daai kleur te ekstra verskil. So tyd is aan hom eintlik te 'n gee. dubbel laag Och, leer. maar hulle is pragtig. Altea. Ooh, jy het 'n groot team. Klomp Luister, dames. hierdie gedeelte is waar ons ons handsakke doen. Dan daar aan die voorkant is daar 'n gedeelte waar hulle die beursies en daai fyner werk doen. Oh, So elke afdeling hierso het verskillende ek goed. sien Hierso nou, die byvoorbeeld dames die is geallokeer om sekere iets beursies en heeldag so te aan, doen. Ja. Oh, En so hulle raak vertroud in dit wat hulle moet doen. Natuurlik, Dit raak later natuurlik. vir hulle So jy sê bekend. practice makes perfect, Ja, né? En ja, dis ja. waar jy dit toepas. Dan hierso is die gedeelte waar ons nou al ons leer word hier geberg sodat ons, jy weet, daar's 'n wisselwerking tussen die verskillende afdelings. Party gebruik die offcuts, party soek 'n baie mooi buitekant. So ons klassifiseer die leer maar volgens gehalte ook. En so. Okay. En hierso So hier- doen ons, soos ek nou verduidelik het, die leer wat nou hier gewerk word. Hier is Party alles goed, met die hand. Party word per hand gesny, vir alles het 'n kleiner hoeveelheid van 'n produk is. Dan sit partykeer baie vinniger om dit met die hand te sny. Okay. Daar in die agtergrond hoor jy 'n geraas. Maar ek kan sommer van hier sien. Ek sê vir julle daar gaan wys, dit is 'n cutting table wat gerekenariseer is. So die voordeel daar is jy kry 100% dieselfde produk hy. heeltyd. Daar is hy. Hy doen al die dinkwerk. Ja. Daar is hy. Right, hierdie is net ons afdeling waarin ons nou, ons praat nou van die algemene goed. Okay. Dis nou van sleutelhouers, belde, Jou kleiner produkkies. pantoffels, voorskote. Is geweldig besig met voorskote ook op die oomblik. So allerlei produkte wat ons maak. Weet, ons doen ook daai drukwerk op die leer. Is dit met 'n masjien of is dit met die Ons hand? rol hom met 'n hand. Oh, pres 'n daarso. rolpres. Ja. Oh, wow. Ja, Amper druk soos ons in die- Disneyland wat hulle daai coin so plat druk, né? Ja. Een van ons kernprodukte is die pantoffels, soos ek O, vir en jou hulle is vertel ook het. in hierdie vertrek nou, né? Ja, hier kan ek nou gou vir jou wys, ons maak dit in vele kleure en hier word dit met die gepres, jy weet, om hom uit te sny. En elke vormpie het sy eie mes en dit is per grootte van die skoen. Hierdie is nou klaar gelooi. Dit skaapvel wat klaar gelooi is, dis uitvoergehalte wat ons gebruik. So Maar dis ons skapies. Jy sê ja, dit is Suid-Afrikaanse. Okay. So jy kan nou die haarlengtes spesifiseer van die, dan word die ding nou binne toe so gevou binne in die pantoffel. skoen. Dan het jy jou leer aan die buitekant en dan vat ons daai leer wat sy nou die daar kleur gesny nou het is, en yes. sit dit hier bo-op. So is 'n dubbellaag leer. Dubbel ding. Hierdie skoene gaan Ja. lank hou, né? Ja, wat Ek sien. ons sit ook rubbersole op sodat die mense buite kan loop. Kan loop met hom. Ek loop met myne buite. For sure. Myne is nog goeie kondisie. Ja. En wonderlike geskenke, ek moet sê. Ja, En nee. sê gou-gou nou eers net vir my enige drome vir die jaar wat kom hè, nie? Is daar iets wat jy nog nie bereik het met hierdie besigheid nie? Ag, ek dink jy mens sal ooit bereik wat jy wil bereik nie, maar die wonderlike is dat jy weet jy's op die plek waar jy moet wees. Okay. So ja, daar's 'n baie rustigheid in 'n mens en jy daag op. Maar Jy net, daag op dit en dit is 'n net- voorreg soos ja, jy sê, dis dit wonderlik, is so ja. 'n wonderlike plek om te wees. Maar julle het darem maar mooi produkte en 'n groot span, hè? Altea, ja, as ons nou oor hierdie goed praat, dan wil ek eerstens sê ons pa bestuur hierdie plek. Ons hardloop hier rond soos mure. Maar daar's een brein wat hierdie ding laat werk. Die tweede ding is ek sit met 'n klomp geweldige betroubare werkers wat jare al hier werk. Die meeste van hulle is al 25 jaar hier by ons. En dan ja, my bestuurspan kan ek nie weglaat nie. Jy weet, my finansiële bestuurder is briljant, my ontwerper is amazing, die dametjie wat my winkels bestuur is baie baie goed en Maggie wat julle ook gesien het is deel van 'n lekker groep mense en ja, ek spot altyd, dan sê ek vir die werkers, weet jy, ek kan nie 'n stuk werk doen nie. So maak ons op mekaar staat en dit is maar net 'n lekker familie hier by mekaar. Baie dankie, Hennie. En ja, ons wens julle net die beste vir die jaar toe. En vir julle daar tuis, tot 'n volgende keer. Totsiens.